Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek wil vanoggend so saam met jou sommer so bietjie stil staan by een van my gunsteling psalms. Psalms, is dit nie wonderlik nie? Psalms het die vermoë om iets te verwoord dalk wat van dit wat 'n mens dalk in mens se hart beleef nie. En dit is eintlik so wonderlik. Ek lees vanoggend saam met jou Psalm 16. 'n Gedig van Dawid. Dawid skryf: Neem my in beskerming, o God, ek soek skuilings by U. Ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Daar is vir my niks goeds nie, behalwe by U. Die afgode in die land is aantreklik vir baie. Met hulle wil ek niks te doen hê nie. Mag elkeen wat 'n ander god vereer, baie smart beleef. Vir afgode sal ek nie bloedoffers uitgiet nie. Hulle name sal ek nie op my lippe neem nie. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, dit wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat hy my leer. Ek het die Here altyd by my en omdat hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat u troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. Wat 'n wonderlike psalm wat eintlik so baie sê. In die eerste plek is dit dalk om 'n begeerte uit te spreek. Hy sê, Dawid begin sy inleiding en hy sê, neem my in beskerming, o God. Ek soek skuilings by U. Dis sy begeerte. Mag jy dalk vanoggend dit doen. Mag jy vanoggend in hierdie geleentheid jou begeerte vir die Here kom gee. Jou begeerte kom uitspreek. En dan iets kosbaar hoor waar Dawid dit so mooi beskryf. Hy sê, ek het vir die Here gesê, ek behoort aan U. Mag dit wees dat jy vanoggend die geleentheid het om ook jou begeerte vir die Here te mag uitspreek. Kom ons bid saam. Here, ons Here, net soos Dawid vanoggend dalk in hierdie psalm kom sê, niks is vir hom so goed soos om naby aan U te wees nie. Ek soek skuilings by U. Mag dit vandag die begeerte wees wat ek ook voor U kom neersit. Daar is vir my niks so goed soos om naby aan U te wees nie. Ek soek skuilings by U. Here, mag dit vir my tasbaar wees om U teenwoordigheid in my lewe raak te sien en ook te beleef. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag die goedheid en guns van die Here jou volg. Mooi bly.